Hallo julle twee. Ek gaan julle kort story vertel wat waar is. Daar was twee sissies. O, daar's nog een. O, wonderlik, Sjoel. Wonderlik. Ouma Lottie sou, groot ouma Lottie sou so trots gewees het. Ek wil julle sê, lank lank gelede was daar twee sissies. Hou julle van soetigheid? Eintlik mag ons nie, dis nie goed vir ons nie, maar almal hou daarvan, nê. Maar een sissie het 'n soet aan gehad. Julle, sy kon nie suiker uitlos nie en ons mag nie uit die suikerpot eet nie, maar sy het as my ma nie kyk nie, nê. Maar ons sit in die bad en my ma loop in. Ons was klein. Sy was net bietjie groter as jy. En my ma sê, wie het die suiker uit die suikerpot gesteel? Nou, ons mag nie lieg nie. So wat doen ons? Ons is bang vir 'n pak. En ek sê, not me, mommy. En die ander enetjie bly tjoep stil. Maar hele mond is vol suiker. Toe sê my ma, Sonia, I know it's you. Ek weet is jy. Toe sê sy, how do you know? She says, because an angel told me so. En Sonia kyk na en sy sê, but the devil was sitting here with a fork and he told me to do it. So, da's twee stories. Ons moet nooit ooit jok nie, want die waarheid altyd uit en ons moet altyd, altyd doen wat Jesus van ons verwag. Sal julle dit onthou? Gaan julle nou vir ons geldjies kry asseblief? Vir die wat nie weet nie, dis al julle sente en pennies en kleingeld. Julle kan, we do take ATM too, but en dan is vir kinderbediening. So die kindertjies, dit help hulle om te leer. Ach, kyk daai dingetjie. Oh, ach, what a blessing. Oh, is that beautiful, nee? Ja, ja. Ach, jy moes hom eindelijk gebring. Alles al. Oh. Tot ons kleinste eniekie gaan vir Jesus geldjie. Hier is my poplap. Daai mensies wil ook, daai mense en daai tannie daar agter en daar agter. Was jy by die ander tannie ook? Wie gaan vir ons bid? Wil iemand vir ons bid? Niemand vir ons bid? Ok, ek sal bid. Ek sal bid. Maak net die oogies toe. Dankie, liewe Here, vir die wonderlike, wonderlike geskenke van God, wat ons kan gebruik tot u eer. Vra, ach, ek Here, ek vra, seën hulle, en hou hulle veilig in die palm van die hand, om Jesus wil. Amen. Om ons erediens voor te sit en die Here verder te loof en prys, wil ons julle nooi om saam met ons lied 150 te sing. Lied 150.
Vanochtend is het voor mij een groot voorrecht om Strauss aan jullie voor te stellen. Hij heeft van mij gevraagd dat ik alsjeblieft niet iets moet rechtstellen. Hij is niet leraar Strauss, nee, hij is aartsbisschop Strauss. Strauss is een ouderling bij Bloemhof gemeente. En dit was ons vorige district en ek het om goed leer ken. En net een vinnige bykie vir julle extra inlichting. Strauss het een van sy bezighede verkoop en een bus aangeskaf, soos een Greyhound bus. En hy is bezig om hom te ontskep in een bus waarmee jy kan, in kan bly. En mense saam met hom in hierdie bus kan bly. En hy is op pad om Suid-Afrika deur te toer en as evangelis vir Here te werk. En ja, ek moet sê, dis een van jou geestelike gawes, Strauss. Moet ek ophou praat? O. Dan wil ek net vinnig gou vir julle een bietjie van 'n inligting sessie gee oor hierdie naweek. Ek vra om verskoning, die feit dat ons op kraamverlof was, het die afkondigings nie heeltemal vlot verloop vir julle elke naweek wat tot hierdie naweek toe gelei het nie. So wat vanmiddag gaan gebeur teen so 2:30 vir 3 uur. Strauss sal 3 uur begin, so is 2:30 vir 3 uur. Gaan ons terugkom na middagete by die kerk en Strauss gaan vir ons 'n opleidingssessie gee oor die heiligdomstelsel. Nou, jy wat al reeds lang adventist is mag vra, maar wat, hoekom het ek nodig om hierdie opleiding te kry? Een baie interessante ding wat ek by Strauss geleer, wat ek nooit besef het nie, is hoekom was die penne waar die heiligdomstelsel mee vastgeslaan was van koper geweest? Want koper hou wervelloose knaagdiere weg. So die Here het selfs in die kleinste detail dinge beplan, so dat alles moet uitwerk. Nou al ons beginsels is opgevang in die heiligdomstelsel. Waar Jesus nou is, is opgevang in die heiligdomstelsel. Waarmee is hy besig? Hoe lyk die plan van verlossing? En die Here het vir ons 'n pragtige model gegee waarmee ons waarhede met mense kan deel op 'n neutrale manier wat mense maar mense nie gaan avonteer. Op so'n manier dat hulle naderhand vir jou vra, maar hoe, wat beteken dit en wat beteken dat? En Strauss hulle het een heiligdomstelsel ontwerp in die vorm van een gazebo wat ons vanmiddag vir julle gaan opslaan en hy gaan julle dan net help met inligting oor hoe om hierdie met ander te deel. So dis 'n opleidingssessie vir ons as kerk vanmiddag en dan môreoggend gaan ons die gazebo gaan opslaan in die dorp. Om sodoende 'n opleidingssessie vir julle as kerkmense te gee. Dis nie so seer 'n uitreik projek hierdie naweek nie. Dis om julle op te lei. As jy voel ek het 'n passie vir dit en ek het 'n passie vir evangelisasie, dan ek wil graag hierdie opleiding doen, dan gaan jy môre die geleentheid kry om met Strauss se inligting mense te kan verduidelik as hulle kom kyk na die heiligdomstelsel. En die doel daarvan is Strauss het nou by al die ander kerke in die Noordwes gedoen. Die konferensie wil kyk of Advent Hoop ook opgewonde raak oor dit. En dan wil hulle ons help om ons eie tabernakel aan te koop wat ons kan gebruik, sou ons dit wou hê, om dan ons eie uitreikprojekte in ons omgewing so Stilfontein, ook nie Vierfontein, sulke uitreikprojekte te doen. Maar hulle wil eers weet is julle vuur en vlam oor so iets en vir julle om te kan verstaan waar dit is, moet julle dan deelneem aan hierdie. So, ons begin vanmiddag 2:30 vir 3 uur en dan sal ons seker tot so 5 uur se kant aangaan. Ja, en dan môreoggend, Strauss, die beste tyd het jy gereël, 9 uur môreoggend. Ja, maar ons gaan vroeg daar wees, anders ons die spasie verloor. Ok, so ons wat dit gereël het, sal vroeg daar wees, maar ons gaan vir julle dan nou vanmiddag sê waar dit is. En dan wil ons julle nooi om môre te kom kyk en te kom sien hoe dit is en selfs deel te neem. Die opgewondenheid wat in jou opstaan as jy iemand verduidelik oor die heiligdomstelsel en hy snap dit en hy begin jou adventiste vra vir hom sonder dat jy dit eers in sy keel gaat hoef af te druk. Is amazing. En ek is seker Strauss, jy gaan nie vanmiddag van jou wonderwerke en van jou getuienisse deel van hoe ver die Here al vir Strauss die deure oopgemaak het. So asseblief julle kom deel, neem deel aan vanmiddag se opleidingssessie en môre se opleidingssessie en dan kom ons as 'n kerk besluit of dit iets is waaraan ons wil deelneem. Mooi, dankie. Mooi môre aan almal, almal wat ek nog nie gegroet het nie. Ek sien namens 'n paar bekende gesigte. Ek wil graag net iets afhandel voordat dit was nie deel, dis nie deel van my preek nie, maar toe ek die gebedsversoeke hoor in die bank. Nou is nog nie een gemeente waar ek gekom het waar dit nie kosbaar is nie. En nou die dag toe ek dit nie met besluit ek gaan dit nie met die gemeente deel op die stadium nie.
En ek was na die tyd spyt, ons hou nagmaal. En ek hoor hoe iemand sy nagmaalsversoek insit vir gebed by Alabama gemeente en ons gaan kniel en ons net voor voete was, ons die persoon sy voete gewas en ek hoor die ou langsaan sê hy moet vir sy kinders bid. Want sy kind het afvallig geword en sy kind het in die wêreld ingegaan en hy was in die kerk gewees en alles. En onmiddellik is ek spyt dat ek het nie gedoen het tydens die erediens soos wat ek het gewoonlik doen nie. En ek is bang ek mis die geleentheid en laat ek nie vanmiddag allemaal hier sien nie. Maar vanaf ek in die Adventiste kerk gekom het, het ek dit baie beleef dat in elke kerk en in elke huisgesin is daar mense wat kinders het wat afvallig geword het wat die kerk het gegaan het en wat niks te doen wil hê met die Adventiste kerk nie. Mense wat gerebelleer, kinders wat rebelleer teen dit wat ons leer. Daar is nie een kerk en nie een gesin wat nie iemand so ken nie. En toe ek daardie dag, toe ek sien, die oom gaan nie by die rest van die opleiding wees die middag nie, en hy en sy vrou loop en hulle is al baie bejaard en hulle is moeg, gaan haal ek hulle en ek sê, sta net hier. Ek moet met julle iets deel. En ek gaan haal my foon en ek gee dit vir hulle. En daai twee mense breek uit in trane. En dit was vir my wonderlik, want ek het ook 'n weggeloop kind. En ek wil vir julle bemoedig hierdeur. Sodat ons nie moet worry nie. Net voordat in die heiligdomstelsel, alles wat ons wil weet is in die heiligdomstelsel. En net voor Christus in Openbaring 15, waar die tabernakel vol rook word, die heiligdom vol rook word en die sewe laaste plaag gaan uitgegooi word, net voordat Christus sy priesterskleed uittrek en sy koningskleed aantrek, net voor dit, bring hy die gebede van die ouers vir hulle kinders voor die troon van God. So maak die saak waar jou kind is of waar hy besig is in hierdie wêreld nie, bly op jou knieë vir hom, want jou gebed het krag. Dis jou gebed vir jou kind en jou familielede wat nie in hierdie kerk is nie, en vir wie ons bid, dit is daardie gebed wat ons kinders gaan inbring op die laaste dag. Net voordat dit kom, ek lees dit vir julle. The last meditorial work of Christ before laying aside his priestly garments is to present the prayers of the parents for their children. I saw a mighty angel sent out and thousands of children will remember their early training and be brought back just before the probation closes. Net voordat die genade deur sluit, sal ons kinders vir wie ons bid terugkom in die kerk. En dit is vir ons bemoediging, want ons met ons persoonlikhede en so is geneig om mense uit die kerk uit te dryf en ons eie kinders weg te dryf. Want ons wil hê hulle moet reg lewe. En daar is geen groter oortuigende krag as die Heilige Gees homself nie. En daarom het ek berus en ek het vir die Here gelos en ek het vir die Here gebid en dis al wat ek doen, want die Here sal my kinders terugbring. En dis wat ons moet doen. Kom, ons sluit ons oë voor ons begin. Ons Vader wat in die hemel is, liewe Here, ek is 'n swak en sondige mens. En U kon heilige engele gebruik het om hierdie woord te verkondig, maar U gebruik mense soos ons om ander mense te bereik. Nie een van ons wat hier sit is geskik om dit te doen nie. Maar met U krag en met U gees kan ons dit doen. En ons sê vir U dankie dat U hier in ons teenwoordigheid is en wees nou met ons. Laat ons U naam verhoog. Ons bid dit in die groot en heilige naam. Amen. Ek wil graag hê die wat Bybels het weer oopmaak by Matteus 25 vanaf vers 31. Ek gaan weer die teksgedeelte lees. En moenie die Bybels toemaak nie, want ons gaan 'n paar hoofstukkies lees. Nou voor ek gaan lees, wil ek vir julle verduidelik, baie van ons het al 'n fliek gekyk, wanneer 'n fliek begin, dan begin hy met die hoogtepunt. Hy begin met die klimaks en jy sien al die ongeluk gebeur en jy sien hoe alles gebeur en hoe dit plaasvind en dan begin hulle die fliek terugwerk en dan sê hulle ja, 6 months ago en dan hoe die ou se lewe gevolg tot op hierdie hoogtepunt. En dis wat ek vandag vir julle gaan wys. Ek gaan vir julle nou die hoogtepunt wys en dan gaan ek teruggaan na die gebeure wat dit vooraf gegaan het, wat Jesus met sy disippels gehad het, hoe hy hulle gehanteer het. En ek wil dit graag vir julle lees in vers 31,
Ons weet dat die wederkomst van Christus die klimax is. Die klimax waar hy sy kinders gaan kom haal. Die hele Bybel beskryf dit recht deur. Hy sê, en wanneer die Seun van die mens in sy heerlikheid kom, en al die heilige engele saam met hom, dan sal hy op sy heerlike troon sit. En voor hom sal al die nasies versamel word, en hy sal hulle van mekaar afskei, soos sy herder die skape van die bokke afskei, en hy sal al die skape aan sy rechterhand en die bokke aan sy linkerhand sit. Dan sal die koning vir die wat aan sy rechterhand is sê, kom julle geseëndes van my vader, beërf die koninkryk wat vir julle berei is, van die grondlegging van die wereld af. Nou wie van u wat hier sit, wil nie in die groep wees nie. Jy sien, elkeen van ons wat hier sit, is, wil deel wees van daardie groep, wat hierdie woorde ontvang. Ons wil daar wees, en hierdie gelykenis, of hierdie gedeelte wat Christus hier vertel, die skeiding wat hy maak, maak hy nie op wereldse mense nie. Hy maak dit op sy kinders, op sy kerk. Net voordat, ek gaat hier nou terug van haar na, die disciples vat hom uit, en hulle, hy gaan alleen met hulle na Getsemane toe, en hy gaan sit by hulle, en hy praat met hulle, en hy vertel vir hulle wat in die laaste dag gaan gebeur, want dis tekste wat ons baie goed ken. Maar daar word 'n onderskeid gemaak onder Godse kerkmense. En Christus vertel drie gelykenisse, nie vir die wereldmense nie, maar vir die kerkmense. Sy volgelinge, ons wat bely dat ons is kinders van God. En dan gaan hy verder en hy skets vir ons die prentjies en hy sê vir ons, dit is die, hoe die kind van God lyk en dit is hoe die kind lyk. My dienskneg wat nie getrou is nie, my dienskneg wat ek saam met die wereld gaan veroordeel. Hy skep daai drie prentjies voor hierdie gedeelte. Maar kom ons gaan verder. En ons wil allemaal deel wees van hierdie, wat, hierdie eerste groep. Ek het, die preekse naam is die 2 W. Want u weet self, daar is net 2 W. My heel eerste preek wat ek in my lewe gepreek het, is toe ek het besef het, is ek het gesê, as jy 'n limoen sny of 'n appel sny met 'n mes, daar bly niks onder die mes se gedeelte oor nie. Dis of links of regs. En dis hoe die skeiding gaan plaasvind. Vers 35, hy sê, want ek het honger gehad en julle het my te ete gegee. Ek het dors gehad en julle het my te drinke gegee. Ek was vreemdeling en julle het my herberg gegee. Ek was naak en julle het my geklee. Ek was siek en julle het my besoek. In die gevangenis was ek en julle het na my gekom. En ons doen gevangenisbediening, en dit is wonderlike bediening om te doen. Maar dit is nie die Alfa en die Omega nie. Ek kan nie roem daarop nie. Dan sal die regverdige ons om antwoord en sê, Here, wanneer het ons u honger gesien en gevoed? Of dors en te drinke gegee, en wanneer het ons u 'n vreemdeling gesien en herberg gegee, of naak en geklee, en wanneer het ons u siek gesien, of in die gevangenis en na u gekom? En die koning sal antwoord en vir hulle sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het, aan een van die geringstes van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen. So as jy dit aan enige iemand anders gedoen het, is het so goed soos wat jy dit aan God gedoen het. Maar nou kom die scheiding. Dit is Godse kinders waarvan hy praat. Dit is van kerkmense. Hierdie scheiding kom binnen in die kerk. En hy sê vanaf vers 41, dan sal hy ook vir die aan sy linkerhand sê, gaan weg van my, julle vervloektes, en die ewige vuur wat berei is vir die duivel en sy engele. Nou dit is baie duidelik volgens hierdie vers, dat die hel nie gemaak is vir gelowige mense nie, en die hel is nie eens gemaak vir mense nie. Die hel is gemaak vir die duivel en sy engele. Maar as ek die werke van die Satan gaan bly doen, en vastkleef aan Satan, dan gaan dit my loon wees, want dan gaan dit met my gebeur. Maar dit is nie die oorspronklike doel van die hel nie. Dan sê Christus verder, hy sê, want ek het honger gehad en julle het my nie te ete gegee nie. Ek het dors gehad en julle het my nie te drinke gegee nie. En hier praat hy met die klompie disippels wat om hom sit. En ons sê ons is disippels van Christus.
So hierdie woord, hierdie boodskap is vir ons bedoel. En hy sê vir hulle, julle het my niks gegee nie. Ek was vreemdeling en julle het vir my nie herberg gegee nie. Naak en julle het my nie geklee nie. Siek en in die gevangenis en julle het my nie besoek nie. Dan sal hulle hom antwoord en sê, Here, wanneer het ons u honger gesien of dors of 'n vreemdeling of naak of siek of in gevangenis en u nie gedien nie? Jy sien hulle daardie behoefte, hulle wil Christus volg, hulle weet wie hy is, hulle noem hom op sy naam. Hulle wil hom dien en hulle is bereid om hom te dien, hulle is bereid om hom te gaan besoek in die gevangenis en welsyn en al daardie dinge met hom te doen. Maar nie met die mense nie. En hulle is verbaas, hoe kan hy vir hulle sê, hy het dit nie aan hulle gedoen nie. Hulle het dit nie aan hom gedoen nie. En hulle is bereid om Jesus te dien. Jy sien, dit is niks om iets te doen vir iemand nie. Maar dit, volgens hierdie geskrif, is ons bereid om die persoon te dien. Ons is nie altyd bereid om die persoon te gaan dien, soos wat ons Christus sou gedien het nie. Eers wanneer ek die mense begin dien, soos wat ek Christus sou gedien het, as hy daar gesit het, dan begin ek in harmonie kom met God se wil. Want dan kan die mense Christus deur my sien. Dan begin hulle oë oopgaan vir wat ons doen. Dan sal hulle antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit nie gedoen het aan een van hierdie geringstes nie, het julle dit aan my ook nie gedoen nie. En hulle sal weggaan in die ewige straf, maar die regverdiges in die ewige lewe. En dit is die twee weë. Jy sien, en ek het nou vir u gegee wat dit beteken om 'n volgeling van Christus te wees, 'n dienaar van Christus te wees volgens die Christus se eie definisie wat hy vir ons gegee het. En nou gaan hy bietjie terug en ons gaan na Matteus 24 toe. En ons begin om die aanleiding te kry, dit wat ek vir u gesê het. Die disippels, u ken almal hierdie gedeelte waar die disippels vir hom wys, kyk hoe pragtig is hierdie tempel van ons. Kyk hoe mooi is dit, al hierdie goud en hulle brak oor hulle aanbiddingsplek. Net soos wat ons baie keer oor ons aanbiddingsplekke praat en ons dit is mooi om dit mooi netjies te hou. Maar dit is nie die evangelie nie. Hierdie kerkgebou en wat hier gebeur is nie die evangelie nie. Hulle verduidelik vir Christus en sê, dit, kyk hoe mooi is dit, en hy gaan net aan. En hy sê, hy gaan nie een steen op die ander steen wees nie, dit gaan tot niet gaan. En hy gaan aan. En dit tikkel die disciples en hulle wil meer weet wat van die laaste dag gaan gebeur. En ons allemaal weet dat hy gesê het, ja, nou, pas op dat julle nie mislei word en al daardie dinge wat hulle vir ons sê nie. Maar hierdie gedeelte sê vir ons in vers 9:3, hy sê, en toe hy op die olyfberg gaan sit, het kom die disciples alleen na hom en vertel en sê vir hom, vertel ons wanneer sal hierdie dinge wees en wat is die teken van die koms en die volleinding van hierdie wêreld. Jy sien, hulle wil meer weet oor wat gaan aan en wat gaan gebeur in die laaste dag. En nou kyk hulle heen na die laaste dag toe. Nou ons sit vandag in 2022. En as jy nie glo dat ons in die laaste dag is nie, is daar 'n probleem. Ons is vandag in die laaste dag. En daarom moet ons begin regmaak en voorberei. En hierdie drie gelykenisse wat Christus hier gegee het vir sy disippels, is vir ons. Hy het dit vir ons gegee, sodat ons kan kyk, is ons saak reg? Is ons die getroue disippels? Gaan saam met my na vers 42. Matteus 24, vers 42. Na hy al hierdie waarskuwings en goed gegee het, kom hy en hy praat met sy kerkmense. Hy sê, waak dan, omdat julle nie weet watter uur die Here kom nie. Christus sê, ons weet nie in watter uur hy kom nie. Selfs die kerk gaan verbaas wees in die oomblik wat hy gaan kom. Ons gaan op lou gevind word wanneer ons eintlik moet warm wees. Hy sê, maar weet dit, as die huisheer geweet het in watter nagwaak die dief sou kom, sou hy gewaak het en nie toegelaat het dat in sy huis ingebreek word nie. Daarom moet julle ook gereed wees, want die seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. Ons wat die wêreld veronderstel is om voor te wees en te sê wanneer Christus gaan kom. Christus sê vir ons, ja, ons gaan nie eers reg wees nie. Ons gaan nie die tyd
recht lees nie. Vers 45, en nou antwoord Christus, en nou sê hy, jy kan nou hier indink, hoe sit die disciples daar, en hulle is verstom, en nou sê hy vir hulle, wie is dan die getrouwe en die verstandige dienskneg, vir wie sy Heer oor sy diensvolk aangestel het, om hulle voedsel op tyd te gee? Elkeen van ons wat hier sit, wil in sy hart sê, dat ons is 'n getrouwe dienskneg. Elkeen van ons wil 'n getrouwe dienskneg wees, want as ek nie 'n getrouwe dienskneg is nie, is ek die verkeerde lei dienskneg. So elkeen van ons wat hier sit, wil in hierdie kategorie wees. En Christus sê vir ons, en hy spel vir ons uit, wat is ons vereist is. Kom ons lees dit. Hy sê, gelukkig is daar die dienskneg, vir wie sy Heer, as hy kom, op hierdie manier, besig sal vind. Aanstel om hulle voedsel op tyd te gee. Nou daardie voedsel wat hy op tyd gee, het ek van die vorige hoofstuk gelees. Dis daardie barmhartigheid wat Christus uitgegee het, wat ons vir die ander mense gaan gee, hoe ons hulle dien, hoe ons hulle dien met die woord van God. Hoe ons vir hulle die waarheid van die skrifte openbaar wat aan ons gegee is. Dis die voedsel, dit is die brood van die lewe, dit is die voedsel wat ons vir hulle moet gee. En is ons besig daarmee, wanneer Christus kom, is ons besig om vir die mense daar buite die woord van God te gee, soos wat ons moet, dan as ek die getroue dienskneg, as ek vir hom die voedsel, die brood van die lewe gee. Daar is net een kerk, wat die volle waarheid het, en dit is die Seventh-day Adventiste kerk, en dis hoekom ek by die kerk aangesluit. Daar is net een kerk, wat aan wie die drie engele boodskap verkondig is, en ek het gesê, ek wil deel wees van die kerk, wat vir die ander mense die waarheid verkondig. Die vraag is nou, doen ons dit? Is ons besig om daai voedsel aan die ander mense te gee? God kon engele gebruik het, maar hy het gekies om mense te gebruik soos ons. Hy sê, gelukkig is daar die dienskneg vir wie sy Heer as hy kom op hierdie manier besig sal vind. Voor waar ek sê vir julle, hy sal hom oor al sy besittings aanstel. Ek wil vir julle 'n verhaal vertel van Jabu. Raymond het vir Jabu geken. Jabu het ons ingedraai, was verlam gewees, hy was elke sabbat in die kerk, ek het hom aan sy, hy het MS gehad, ek het hom aan sy stoel vastgemaak, dat hy later so hang sy kop en die kwyl loop in sy mond uit, maar hy het elke sabbat, het hy gesê, wil kerk toe kom, en sê, wil jy nog kom kreolifiseer nie, dan wil hy gaan, en hy het vir ons gesê, dat ons moet langs sy bed, vir hom 'n pak DVD's gee, en Jabu kan nie praat nie, want die MS het later sy mond so gemaak, dat net ek en een verpleegster om kon verstaan het, omdat ons gereeld met hom kontak had, ons het saam met hom verswak, en ons kon hoor wat hy vir ons sê, maar hy kon later nie meer praat nie, maar as daar mense ingekom het, en hy kon net sy kop na hulle toe draai, want allemaal was baie lief vir Jabu, want hy was 'n sprankelende persoon, ten spyte van sy siekte, en allemaal was vir hom lief gewees, en elke keer as hulle daar kom, en die mens het van hom kom keier, en gehoor het hoe gaan het, en so, voor hulle loop, dan sê hy vir hulle, jy moet vir jou DVD vat, hy kan nie, sy arms beweeg nie, niks nie, maar hy het vir hom gesê, vat die DVD, en toe hy dood is, was hy in die veld, hy was besig om evangelisasie te doen, al was dit net om te praat, en sê, vat vir jou DVD, maar hy het iets gedoen, en hy sal as 'n getroue dienskneg, in die hemel wees. Dit was vir my een van my grootste lesse is om saam met hom te werk. Maar nou kom die tweede weg. En hy praat, die gedeelte praat van diensknegte, so hy praat van kerkmense, hy praat nie van die wêreldlinge daar buite nie, hy praat van ons. Hy sê, maar as daar die slegte diensknek in sy hart sê, my Heer tel hom om te kom. En hy sê, mede diensknek begin slaan en saam met die dronkaards begin eet en drink. En dit is wat gebeur. Wanneer ons nie meer Jesus verwag dat hy nou enige tyd gaan kom, of daaraan dink dat ek enige tyd kan sterwe nie, en ek nie elke dag besig is om die evangelie aan ander mense te verkondig nie, dan raak ek lou. En wat dan gebeur is, ek begin die mense wat die werk doen, aanval. En dis wat met hierdie diensknegt begin gebeur het. My Heer tel hom om te kom. En hy het sy mede diensknegte begin slaan. Hy het begin stories vertel van hulle, want skinder is die grootste ding, wat ek in al die kerke waar ek kom, optel. Wat die meeste seer maak,
Wanneer ons van mekaar begin praat in een slechte lig, ons is bezig om hulle te slaan. Wanneer ons niet bezig is met Godse dingen nie. Maar als ons bezig is met Godse dingen, en ons mikpunt is Jesus Christus, als ons vir Jesus Christus kyk, en ek koppel my leven aan Christus, of ek vergelijk my leven met Christus, dan sien ek my swakhede. En als ik my swakhede sien, wil ek nie na my broer in die bank kyk nie, want ek kyk na my eie leven, ek is nie werd om hier te staan. Want Christus is my voorbeeld. En dit is wat daar die diensknecht begin doen het. Hulle begin die ander diensknecht te slaan. Hy sê, en saam met die dronkaards begin eet en drink, en wanneer ek nie bezig is om hierdie waarheid, wat die Sewendag Adventiste Kerk het, te begin bestudeer en deel van my leven te maak en het uit te dra aan ander mense, zodat ek kan sien hoe lyk die leen nie. As ek dit nie doen elke dag nie, dan begin ek dele van daardie leen aanneem in my persoonlijke leven. Daardie boek, daardie beker wat Openbaring van praat, met al die gruwels wat daarin is, waarvan die nasies dronk word. Ek raak 'n dronkaard, want ek begin van daardie gruwels, daaruit daardie beker uithaal, en dit begin vir my aanneemlik raak, dis nie meer vir my 'n gruwel nie. Ek begin wereldse beginsels en wereldse leerstellings, begin ek aanneem en dit aanvaar, en ek begin soos die wêreld lyk. En as ander mense in ons kerke kom, dan sien hulle nie dat dit 'n kerk is wat sonder daardie wêreldse beginsels is nie. Ons maak dan die wêreld al deel van ons lewe. En ek verwys na wêreldse feesdae, want ons doen baie wêreldse feesdae wat wêrelds is, waar daar geen konnektasie, Christelike konnektasie is nie. Daar is baie dinge wat ons doen wat wêrelds is, en ons moet dit uithaal. Hy sê, dan sal die Heer van die diensknegt kom op 'n dag dat hy dit nie verwag nie, en op 'n uur dat hy dit nie weet nie. En sal hom pynig en hom 'n deelgenoot van die geveinstes maak. Daar sal 'n geween en 'n geknes van tande wees. Die woord in die Engels is hypocrite. En 'n hypocrite, as 'n ou gaan kyk na die betekenis van 'n hypocrite, dan sê dit, 'n hypocrite is iemand wat voorgee wat hy nie is nie. Dis 'n hypocrite. Ons is sabbate hier en ons wys ons dien God syn en rein en suiwer. Maar die res van ons lewens wys dit nie. Dan gaan ons na 'n gelykenis toe wat almal kom. Dit is die eerste gelykenis wat Christus vir hulle vertel het. Hy het vir hulle 3 vertel om vir hulle al die aspekte van ons geloofslewe sodat ons kan verstaan, sodat ons weet waar ons dwaal. Hy sê vers 25, hy sê, dan sal die koninkryk van die hemel wees, soos 10 maagde. U kan daardie woordjie dan uithaal, want hy het vir sy disippels gesê, dan sal het so wees, ons moet insit, nou sal het so wees. Nou, omdat ons nou in die laaste dag is, nou sal het so wees. Sal die koninkryk van die hemel wees, soos 10 maagde, wat hulle lampe geneem en uitgegaan het, om die bruidegom te ontmoet. Al 10 het gegaan om hom te ontmoet. Almal sê, Jesus is op pad. En 5 van hulle was verstandig, en 5 was dwaas, 50% van God se kerk. Hy wys hier na die maagde. Nou, kerk, weet ons almal as Adventiste, is 'n vrou, word dit deur 'n vrou voorgestel. En nou sê hy, dit is 'n rein kerk. Dis maagde, hulle is maagdelik rein, dit beteken, hulle het geen valse leerstellings in die kerk nie, en daar is net een kerk wat dit het, en dis die Sewende Adventiste Kerk, en ek sê dit met trots. Daar is net een kerk wat die rein leerstellings het. Maar 50% was dwaas. So ons, hierdie gelykenis gaan oor die Sewende Adventiste Kerk. 50% van ons gaan dwaas wees. En dan gee hy vir ons, hoekom is ons dwaas? Hy sê, en 5 van hulle was onverstandig, en 5 was dwaas, ag, was verstandig, en 5 dwaas. En toe die wat dwaas was, hulle lampe neem, het hulle geen olie met hulle huis saamgeneem, nie. Nou, as u voorberei vir 'n bruilof, waar begin u voorberei? By jou huis.
Jy weet, jy gaan op 'n troue gaan, miskien is daar naweek, ek moet weggaan, ek moet klere pak. Ek moet al hierdie dinge in my huis reg kry, sodat ek die bruilof kan bywoon. So waar begin die voorbereiding vir die Heilige Gees wat ons moet ontvang by ons huise? Dis waar ons moet begin voorberei. Ons moet daar seker maak dat ons gebedslewe reg is, dat ons Bybel lees reg is, dat ons in verhouding is met die Here. En dan gaan ons uit om die bruilofgaste die pad vir hulle te verlig. Dan gaan ons om vir die mense die waarhede wat ons ken, wat God aan ons gegee het, omdat ons die maagde is, die reinbruid, die reinmaagde is, om dit vir hulle te kan gaan gee. En hierdie vyf het nie by hulle huise genoeg olie gehad nie. Want dan sou hulle dit al saamgevat het. Of hulle het gedink, dis nie so belangrik nie. Of dit kan nog net 'n kort tydjie wees. Dan is ek terug. Hulle het nie voorbereid nie. Hulle het glad nie daaraan gedink nie. Maar die verstandiges het olie in hulle kanne saam met hulle lampe geneem. Nou jy weet almal hoe werk 'n put. 'n Put in daardie dae het hulle in die olie ingedruk en die put het die olie opgedrink. En hoe meer jy van die vlammetjie gebrand het, het hy gedrink. Sodra hy vol versadig was en jy nie die vlammetjie aansteek nie, het hy nie olie getrek nie. Daardie vlam moet brand sodat hy kan olie trek. As daai vlam dood bly, sal hy nie nog olie nodig hê nie, dan jy genoeg olie. Maar solank as wat daai vlam brand en jy dit aan ander mense verkondig, die evangelie aan ander mense gaan uitdra, het jy olie nodig. Want nie een van ons is in staat om uit ons eie krag uit dit te kan doen nie. Ons het die krag van die Heilige Gees nodig. En hoe meer ek die evangelie uitdra, hoe meer olie het ek nodig. En hoe meer olie ek nodig het, hoe meer ontvang ek. Want God gee dit aan ons, hy skenk dit aan ons. Dis 'n gawe vir niet. En elkeen van ons het daardie verantwoordelikheid om dit te doen. En dan sê hy, 'n baie bitter vers vir ons. En terwyl die bruidegom talm om te kom, het hulle almal vaak geword en aan die slaap geraak. Ons het almal aan die slaap geraak, ek ook. Ek het ook aan die slaap geraak. Aan die begin was dit wonderlik en so, en as gevolg van probleme in ou se lewe en so, dan begin die wêreld jou insluk en jy begin wegdwaal van wat belangrik is. Dis die wederkoms van Christus. En almal het aan die slaap geraak en middernag was daar 'n geroep. Daar kom die bruidegom, gaan uit om te gemoed. En ek wil vir u sê, my lewe, my wake-up call, my geroep dat die bruidegom is op pad, is COVID-19. Toe COVID uitbreek, toe besef ek Christus is op pad. Daar is niks meer nie. Hierdie is die laaste gebeure nou wat gaan plaasvind. Ons moet wakker word. Ons kan nie meer slaap nie. Ons kan nie meer slemmer nie. Ons moet wakker word. Jesus is op pad. Hierdie is die finale wêreldgebeure wat plaasvind. En as jy dit nog nie besef nie, gaan bestudeer dit. Dinge is besig om te gebeur. Jesus maak reg om ons te kom haal. En dit het my gewys, ons moet opstaan. Toe staan al daardie maagde op, al 10. En maak hulle lampe gereed. En die wat dwaas was, sê aan die verstandiges, gee vir ons van julle olie, want ons lampe gaan uit. En dis eintlik 'n baie hartseer vers. Want u sien, leraar Walter kan nie van sy olie vir my gee nie. Raymond kan nie van sy olie vir my gee nie. Hulle moet hulle eie olie gaan kry. Jy moet self gaan, jy moet self die tyd maak met die Here en vir hom vra, Here, smeek dit van hom af. Hoe ontvang ons dit? Deur gebed. Ons moet dit van God af smeek. Hy sê, as ons dit van hom vra, sal hy dit aan ons gee, verniet. Ons moet huis toe gaan, by ons huise gaan voorberei en sê, Here, as ek nog nie reg, help my om reg te kom. Help my om hierdie dinge te sien. Help my om voorbereid te wees vir as hy kom. Ek wil een van hierdie diensknegte wees. Ek wil nie die verlore diensknegt wees nie. Elkeen van ons het daai verantwoordelikheid. Ek kan dit vir niemand doen nie en niemand kan dit vir my doen nie. Ons moet dit elkeen self doen. Ons moet self daai verbintenis met God hê. Maar die verstandige antwoord en sê, miskien sal daar nie genoeg wees vir ons nie.
en vir julle nie, maar gaan liever na die verkopers en koop vir julle self. En onderwyl hulle gaan om te koop, het die bruidegom gekom, en die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die bruilof, en die deur is gesluit. Daar kom 'n dag, en ons het dit net nou ook hanteer, wat daar die genade deur gaan sluit, selfs vir die kerk. Selfs vir ons gaan daar die deur op 'n stadium sluit. En ons weet nie wanneer dit is nie. Later kom toe 'n ander maagde ook en sê, meneer, meneer, maak vir ons oop. Maar hy antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, ek ken julle nie. Waak dan, omdat julle die dag en die uur nie weet waarop die seun van die mens kom nie. Hy het vir ons gesê, ons gaan nie weet wanneer dit is nie. So ons lewens moet elke dag so wees. Want as iets vandag tot sterwe kom, ek en ons sakkie, as ons hier wegry, kan 'n trok ons platry. Waarmee was ons besig? Was ons besig in die wingerd van God? Of was ons nie besig in die wingerd van God nie? Dit help nie om te sê, ek gaan later in die wingerd van God werk, of ek gaan dan in die wingerd van God werk nie. Ons moet elke dag in die wingerd van God werk. En dan gaan Christus, en hy vertel nog 'n gelykenis. Hy sien, want almal kan nie evangeliste wees nie. Almal kan nie leraars wees nie. Elkeen het verskillende talente. En hy vertel 'n volgende gelykenis, sodat ons kan weet, hoe belangrik is dit wat hy aan ons toevertrou het. Hy sê, want dit is soos 'n man wat op reis wou gaan, en sy diensknegte roep, en aan hulle sy besittings toevertrou. En aan die een gee hy 5 talente, en aan die ander 2, en aan die ander 1, en aan elkeen na sy vermoë, en hy het dadelik op reis gegaan. En die een wat die 5 talente ontvang het, het daarmee gaan werk en 5 ander talente gewin. Net so het die een wat die 2 ontvang het, self ook 2 ander verdien, maar hy wat die 1 ontvang het, het in die grond gaan grawe en die geld van sy heer weggesteek. Aan elkeen van u is daar talente gegee. Elkeen van u. Wat u met daai talent doen, is u verantwoordelikheid. Ek kan nie vir u sê wat u met daai talent doen nie. En elkeen het 'n unieke talent wat God aan u gegee het. Maak nie saak wat dit is nie, en maak nie saak hoe klein daai talent is wat God aan u gegee het. Dit help nie, u sê ek kan nie praat nie of ek kan nie dit nie, maar God het in sy raadsplan vir elkeen 'n taak gegee. Ek verduidelik dit altyd so, ons is elkeen in 'n oorlog teen Satan gewerp. En die een wat voorskit is net so een belangrik soos die een wat die Red Pack in die boksie pak, sodat die een op die grens die kos kan kry. Want as hy nie kos het nie, gaan hy honger het en hy gaan nie kan oorlog voer nie. So dit maak nie saak hoe gering jou taak in die kerk is, in hierdie kerk is nie, doen dit met oorgawe. En wees bereid om te help in die gemeente. Elke ou het 'n taak in 'n gemeente. En ons moet elke dag besig wees. En dan as ek 'n werk het, my werk waar ek is, is my evangelisasiesentrum. Maak nie saak waar jy wat se werk jy doen nie. Daar waar jy werk, is jou sendingveld. En bereik jy die mense, of is jy te skaam vir jou geloof? Is ons te skaam vir God? Ons is so baie keer bang om na 'n ryk mens toe te gaan, want ek is so bang, wat gaan daai ryk mens van my dink? Jy's nou dink hy nie, en dan dink hy minder van my. Ryk mense, skatryk mense, het net so behoefte aan die waarheid soos ons arme mense. En net so het die brandarme mens wat op die straat sit, 'n behoefte aan waarheid. Ons kom elke dag met hulle te doen. Maar dit is vir ons baie makliker om na 'n arme mens toe te gaan, want ek is bietjie hoër as hy. Ek het nog geld. So ons bedien eerder daar, in plaas van om na die rykes toe te gaan, en by hulle ook die waarheid te gaan gee. Ons moet oral, daar moet nie onderskeid wees as gevolg van geld nie, ons moet allemaal gaan doen. Gaan ek na my baas toe? Gaan praat ek met hom? Want as ek nie met hom, God het my juist daar geplaas in my werk, so dat ek met daai baas van my dalk moet praat. Hoe weet ek nie, hy is die een met wie ek moet praat nie. God se kind, vir wie ek het moet gee nie. Saai ek die saad daar waar ek is? Is ek besig om die evangelie te verkondig soos wat God vir my gegee het?
Ek haal nou 'n bietjie uit my eerste lesing uit. God het vir ons die waarheid gegee. Hy het vir ons die tabernakel gegee. Dis 'n wonderlike skat wat hy ons gegee het en hy het vir ons die totaal en al die waarheid gegee. Ons sit met die waarheid. Maar saam met dit is haar verantwoordelikheid. En as ons nie die verantwoordelikheid gaan gebruik nie, en besef nie, en ons werk doen nie, gaan ons moet rekenskap gee van dit wat ons doen. Elkeen van ons. Want ek het God gebid, ek wil die waarheid weet. En toe het hy dit aan my openbaar. En toe het aan my openbaar het, sit ek met die verantwoordelikheid om het vir ander mense te gee. Ek kan dit nie vir iemand anders te, ek moet dit uitgee. So elkeen van ons is in daardie situasie. So maak die saak waar God jou geplaas het nie, evangeliseer. Verkondig die woord van God, tydig en ontydig, aan mekaar. En die tweede weeg, en ons weet dat al hierdie, die ouens wat hulle talente mee gewoeker het, het meer talente gekry. God gee vir jou meer en meer. Hoe meer jy werk, hoe meer gawes ontvang jy, want jy ontvang meer Heilige Gees. En hoe meer Heilige Gees jy ontvang, hoe meer gawes kry. En dis hoe dit werk. Maar as ek daar die een enkele gawe vat en ek steek hom weg, want ek is te besig of te bang, en ek steek hom weg, gaan hy van my al weggevat word. Al het ek net een gekry, en al is ek te skaam om te praat of enige iets te doen, of net so, ry net saam. Hoorie, waar gaan julle? Ons gaan op uitreik, ek wil saam. Wat gaan julle doen? Nee, ons gaan dit doen, ek gaan saam. Al doen jy niks, maar jy is daar en jy gee net 'n botteltjie water. Ek het nou die dag gepraat in Lichtenburg, 2 ure aan mekaar, toe ek uitkom, toe ek weer inkom, hier staan weer mense. En hulle vra ek moet weer gaan, en hulle gee vir my 'n botteltjie water. Daai vrou wat daai botteltjie water vir my gebring het, dit was ongelooflik. Net daai oomblik, maar sy het geweet en sy het dit gesien. Dis 'n gawe wat sy gehad het. Die vrou wat hierdie waterkie neersit hier elke keer. Ek was een keer in 'n plek waar daar nie 'n waterkie is nie. Nou waardeer ek elke botteltjie water wat ek kry. So maak nie saak hoe gering jou diens is in die kerk of buite nie, doen dit wat vir jou gegee word. En jy sal meer talente oorwin, want jy gaan sien, ek kan dit doen en dan gee die God vir jou die volgende gawe en so word jy nog 'n gawe gegee. Ek sluit af. En die een wat die een talent ontvang het, kom ook en sê, meneer, ek het u geken, dat u 'n harde man is wat maai waar u nie gesaai het nie, en by mekaar maak waar u nie uitgestrooi het nie. Omdat ek bang was, daarie bang, ek is te bang vir my baas, ek is te bang vir daai, ek is te bang vir daarie. Omdat ek bang was, het ek gegaan en u talent in die grond gaan wegsteek. Hier het u wat aan u behoort. Hoe kan ek nog my talente in die grond insteek? Wanneer ek die talente wat God vir my gegee het, gebruik vir my eie gewin. Wanneer ek nie die talente wat God vir my gegee het, gebruik om sy koninkryk groter te maak nie en sy evangelie te verkondig nie. Wanneer ek die talente wat hy vir my gegee het, vir finansiële wind gebruik. En vir myself, ek kan met baie talente sit, en dan kan ek dit gaan begrawe. Die talente wat aan ons gegee het, is om God se koninkryk uit te brei. Dis hoekom God vir ons dit gee, dit is waaroor dit gaan, oor het God se koninkryk. Maar sy Heer antwoord en sê vir hom, jou slegte en leie diensknecht, jy het geweet dat ek maai waar ek nie gesaai het nie, en by mekaar maak waar ek nie uitgestrooi het nie. Daarom moes jy my geld by die wisselaars gestort het, en ek sou by my koms wat aan my behoort, met rente ontvang. Neem dan die talent van hom weg, en gee dit aan die een wat die 10 talente het. Want aan elkeen wat het, sal gegee word, en hy sal oorvloedig hê, maar van hom wat nie het nie, van hom sal weggeneem word, ook wat hy het. En werp die nuttelose diensknecht uit die buitenste duisternis, daar sal hy geween wees en hy geknars van tanne. Nie een van ons dien God omdat ons eendag 'n nuttelose diensknecht wil wees nie. Ons dien God omdat ons 'n getroue diensknecht wil wees. Ons wil in daardie kategorie wees. En wanneer ek Jesus Christus aanneem en sy Heilige Gees deel maak van my lewe, kan ek nie meer stil bly nie. Jy kan nie meer nie vir ander mense vertel daar buite nie. En hoe gaan hulle weet as ons nie vir hulle vertel nie? En hoe gaan hulle weet as ons nie na hulle toe gaan nie?
As ons hulle nie gaan soek waar hulle is nie, Matteus 28 sê vir ons, gaan die hele wereld in, verkondig my evangelie. Die opdrag is aan ons gegee om te gaan. Ons moet het gaan doen. Ons moet het verkondig. Ons is die reinmaagde. Ons sit met dit. En ons moet daar die mense, die Jesus is op pad, en ons moet hulle wys, wat is die pad na die bruiloftsmaal. Dis ons verantwoordelikheid. En ons moet het doen. Amen. Ons Vader wat in die hemel is, liefheer, ons staan allemaal skuldig voor u. Elkeen van ons wat hier sit, het al geleenthede laat verbygaan, omdat ons of te lei is, of te gemakkelijk is, en of omdat ons te gerus is, en te dink daar is nog tyd oor, het ons al kostbare geleenthede verbygegaan, om die kinders uit Babylon uit te haal. En ons het die gemak van hierdie lewe begin liefkry. En ons het aan die slaap geraak. Liewe Heer, ons vra dat U ons sal opwek, dat U ons sal wakker maak, en dat U ons asseblief ons lampe sal volmaak. Vul ons met die Heilige Gees, liewe Heer, dat ons hierdie waarhede kan verkondig aan die mense daar buite. Gaan asseblief met ons, en liewe Heer, vat elke grimpie hoogmoed van ons al weg, en vul ons met nederigheid, liewe Heer, laat ons met 'n nederige gees die mense sal nader. Liewe Heer, want ons allemaal weet, dat kennis maak ons arrogant, en ons moet nederig wees. Ons bid het in die groot en heilige naam. Amen. Ons gaan nou saam sing lied 288. Getuig sê, ja, ek kom gauw. Amen. Ja, kom, Heere Jesus. Die genade van ons Heere Jesus Christus, sy met julle allemaal. Amen.